Goeiemôre en baie welkom hier bij Corpus Christi Online. Ek is so dankbaar dat jij vanochtend, of wanneer jy ook al hierdie boodskap kyk, saam met ons kyk, ons glo en vertrou dat hierdie jou gaan help om nader aan Jesus te groei, een beter verstaan te hê van wie Jesus is, sy droom in jou leven, en dat jij dit sal uitspeel, sien uitspeel in jou leven. So voordat ons enigszins verder gaan, kom ons bid net saam. Here, dankie dat ons vandaag die voorreg het om so saam met u te kan kuier. En ek wil vandaag kom vra, Here, mag ons nader aan die groei deur hierdie boodskap. Mag elke persoon wat na hierdie boodskap luister, geïnspireerd wees om te leef die lewe wat u vir hulle het, Here. Dankie dat u goed is, dankie dat u getrou is, Here. Ek bid dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. So, ons sluit vandag hierdie reeks oor gaan af. So, ons het die afgelope 3 weke sommer dit gereis en dat God ons roep om te gaan. Dat ons is nie 'n kerk wat net in die banke moet sit en ontvang en dis maar dit nie. En mooi Christene wees nie. Ons het 'n rede om te gaan en dit is want ons leef in 'n gebroke wêreld waar mense Jesus nie ken nie. En sonder Jesus gaan hulle hel toe. Sonder Jesus is daar nie 'n lewe vir hulle nie. Sonder Jesus gaan hulle lewens altyd uit mekaar uitval. So ons is geroep, Matteus 28 vers 18 tot 20, waar Jesus sê, gaan dan heen en maak disippels van al die nasies, doop hulle, leer hulle, en kyk ek sal met julle wees tot aan die volëinding van die wêreld. En dit is hoekom ons praat oor gaan, want hierdie was Jesus se laaste woorde net voordat hy opgevaar het hemel toe. Dit is ons opdrag as kerk. Ons as kerk het 'n funksie om te gaan. Ons as kerk het nodig om dit te besef. So vanoggend voor ons enigstens verder gaan, wil ek vir jou vra, is jy besig om te gaan? Is dit iets wat in jou hart resoneer? Is dit iets wat jy in glo? Is dit iets wat jy voel jy voor geroep is? Want as jou antwoord nee is, wil ek jou uitnooi om terug te gaan na die woord toe en weer te gaan lees, want God nooi elke persoon, elke man, elke vrou wat in verhouding met hom staan, om te gaan en 'n verskil te gaan maak. So ek wil vanoggend vir jou sê, begin hierdie boodskap deur te kyk, deur vir jouself te sê, ek is geroep deur Jesus Christus om te gaan en 'n verskil te gaan maak. En ek wil vanoggend graag begin deur 'n storie te vertel van 'n vrou wat gegaan het en hierdie storie inspireer my en dalk het jy al hierdie storie gehoor, maar ek het gevoel dit is waarmee ek vanoggend hierdie boodskap wil begin. So daar was hierdie vrou gewees, sy staan hier vanoggend op en sy bid en sy sê, Here, ek wil graag gaan. My hartse begeerte is om te gaan. Ek wil gaan disippels maak. Ek wil dit wat hier in Matteus 28 sê, ek wil dit gaan doen. En sy bid het in haar stilte tyd en God antwoord haar en hy sê vir ek wil hê jy moet na hierdie volstasie wat om die draai van jou huis is, ek wil hê met jou kar klim en soontoe ry. En sy sê, Here, dis reg, ek sal dit doen, dis dit, as dit is waartoe jy wil hê ek moet gaan, dan gaan ek soontoe, klim in haar kar en ry. En op pad soontoe stop sy nou daar en sy sê, okay, Here, ek is nou hier, gaan iemand hier na toe stuur, moet ek na iemand toe loop en iets gaan sê vir hulle, Johannes 3 vers 16 aanhaal, want so lief het God die wêreld gehad, as die enigste seun gesteer het, en die Here sê vir haar, nee, ek wil hê, jy moet in die winkel ingaan, en 'n handstand teen die kookmasjien gaan doen. En hierdie vrou dink, nee, Ek is besig om vir my trolley af te gaan. Hierdie kan nie God wees wat met my praat. En sy bid weer en sy sê, Here, ek is besig om hierdie mal gedagtes te hê. Wil u nie asseblief praat en hierdie mal gedagtes stil maak? Die sê u asseblief vir my, wat moet ek doen? En weer hoor sy, hoe God vir haar sê, gaan in die winkeltjie in hier by hierdie garage en gaan doen 'n handstand teen die kookmasjien. En sy dink by haarself, o, jene, okay, as dit God is, dan is daar seker 'n rede. En sy klim uit haar kar uit en sy gaan in die winkel en toe sy in die winkel gaan, die eerste ding wat sy doen is sy kyk wie is almal in hierdie winkel saam met haar. En daar's nie enigiemand in die winkel behalwe die kassier nie. Die persoon wat daar sit en die geld vat as jy iets koop, daai persoon sit daar, nie regtig op haar gefokus nie, lyk asof hy besig is met sy eie ding en sy sien hom en sy sien die kookmasjien agter in die winkel en sy besluit toe, okay, ek gaan dit doen. Ek gaan dit vinnig verbykry, ek gaan my kar klim en dan weet ek het ten minste gedoen wat God vir my gesê het om te doen. Dalk toets hy my vandag of ek gaan, jy weet soos wat hy soveel mense in die woord getoets het, dalk toets God my vandag. En sy gaan na die kookmasjien toe en sy kyk weer so rond en sy besef, jy's dankie tog, ek het 'n jean aan, ek het nie 'n rokkie aan vandag nie, want dan sou hier glad nie gewerk het nie. En sy kyk so rond en sy sien ons nog steeds niemand in die winkel nie, kyk so vinnig vir die kassier, hy is nie op haar gefokus nie. En die volgende oomblik doen sy so vinnig as wat sy kan, 'n handstand teen die kookmasjien. En toe sy klaar die handstand gedoen het en sy staan op, toe voel sy so verleë en sy voel so dom en sy dink, dit kon nie God gewees het wat dit vir my gesê het nie. En sy draai om en sy bloedrooi in haar gesig, kruis kom vir haarself, op pad uit
En terwijl sy op pad uit is, sien sy die kassier sit daar en hierdie ou huil, snot en trane. En sy dink, o, jene, gaan hierdie ou nou in die moeilikheid kom omdat ek 'n handstand in die kookmasjien gedoen het, wat gaan aan? En sy gaan na hierdie ou toe, sy sê, meneer, is jy okay? Hoekom huil jy? En hy haal 'n geweer onder die toonbank uit en hy sit 'n geweer op die tafel neer en hy sê, ek het vanoggend gebid, as daar 'n God is, en hy is lief vir my, en hy het actually 'n plan met my lewe, laat hy iemand sal stuur om vandag in die winkel, 'n handstand teen die kookmasjien te doen. Ek vertel die historie vir jou, want dikwels gaan God ons stuur om vreemde goed te gaan doen. Dikwels gaan God ons stuur en sê, ek wil jy met 'n handstand teen die kookmasjien doen. Ek wil jy met iewers heen gaan. En dit kan partykeer vreemd wees, buite ons comfortzone wees, maar God stuur ons, en God werk buite ons raamwerk, en ons het nodig om dit te aanvaar. En vanoggend se tema is, wat ek vanoggend met jou oor wil praat, is wie gaan jy wees? Wie gaan jy wees? En so ek wil graag met jou een gedeelte, twee gedeeltes deel uit die boek Markus, uit al twee in dieselfde hoofstuk, Markus 2, en waar ons twee type mense sien, en twee type reaksies op dit wat God doen, en die feit dat God in mense se lewens werk. En jy kan kies wat se een van hierdie twee mense gaan jy wees. Want deur te kies wat sien van hierdie twee mense gaan jy wees, gaan bepaal hoe jy gaan en of jy gaan. So dis hoe kom ek hierdie twee mense wil bespreek, volgens hierdie twee groepe mense. En as jy jou Bybel by jou het, kan jy saam met my lees of jy kan dit hier op die skerm lees. Markus 2 en ek gaan vir jou van vers 1 tot 5 eerstens lees. En ek lees vandag vir jou uit die Nuwe Lewende Vertaling. Het sê so, toe Jesus na 'n hele aantal dae na Kapernaum terugkeer, het het rigbaar geword dat hy weer by die huis is. Gou-gou was die huis so vol mense, dat daar vir niemand meer plek was nie, selfs nie voor die deur nie. Jesus was besig om die goeie nuus aan hulle te vertel, en daar daag toe vier mans by hom op, met een verlamde persoon op 'n mat dra. As gevolg van die baie mense, kon hulle hom nie tot by Jesus bring nie. Daarom het hulle 'n gat deur die bokant Jesus se kop gemaak, en toe hulle die mat waarop die sieke gelê het deur die daksak, toe Jesus hulle geloof sien, sê hy vir die verlamde man, my seun, jou sondes word vergewe. En jy gaan dan aan in hierdie gedeelte, en dan sien jy hoe Jesus vir hom sê, jy weet, staan op en loop, en hy genees hierdie man wat nie kan loop nie. So, net om te recap, vier vriende, bring hierdie vyfde vriend, na 'n dak toe, hulle bring hom na Jesus toe, dat hulle kan hoor wat Jesus te sê, dat Jesus 'n inspraak in sy lewe kan hê. Hulle het heel moontlik by die verwagting gekom, dat Jesus hom gaan gesond maak, en hulle klim op die dak, gat in die dak, en laat sak om deur die dak, dat Jesus hom kan sien, en dat hy by Jesus kan uitkom. Okay, so dis groep mense 1. Okay, so onthou weer eens, wie gaan jy wees? Okay, so dit is opsie 1. Opsie 2 is die volgende, ook in Markus 2, maar ek lees vir jou vanaf vers 13 tot 17. Jesus het toe weer na die strand toe gegaan, 'n hele skare mense het na hom toe gekom, en hy was besig om hulle te onderrig. Terwyl hy aanstap, sien hy vir Levi, die seun van Alfeus, by die tolhekkie sit en sê vir hom, kom nader en word my disipel. Hy het opgestaan en 'n disipel van Jesus geword. So vinnig soos dit. Levi het Jesus en sy disipels genooi om saam met sy medetollenaars en ander berugte sondaars by hom te kom eet. Daar was baie van hierdie mense wat agter Jesus gekom het. Toe sommige van die skrifkenners uit die geleerde van die fariseërs sien dat hy met sulke berugte sondaars en tollenaars eet, het hulle vir sy disipels gesê, "Hoe kan julle leermeester saam met sulke immorele karakters eet?" Toe Jesus dit hoor, sê hy vir hulle, gesonde mense het die dokter nie nodig nie, die siek is wel, ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars. So daar's groep 2. En ek hoop jy kan duidelik die verskil sien tussen groep 1 en groep 2. Groep 1 het na Jesus toe gekom. Groep 1 het 'n persoon, 'n verlamde persoon na Jesus toe gebring dat Jesus 'n persoon kon gesond maak. Groep 2 het dit wat Jesus gedoen het afgeskiet. Het Jesus bespreek en het gesê, "Hoe kan jy soms sulke mense kuier? Sulke mense is ek love hierdie woord wat hy gebruik as hy sê sulke immorele karakters." Dit klink soos iets wat 'n Afrikaanse onderwyser vir my op skool gesê het. Hou op met sulke immorele karakters meng. En jy kan vandag kies, as jy gaan jy deel wees van groep 1 of deel wees van groep 2. Want groep 2 gaan,
maar hulle gaan gaan met die mentaliteit van oordeel, hulle gaan gaan met die mentaliteit van, jy weet, jy is verkeerd, en jy moet jou leven regmaak en seer maak. Waar groep 1 gaan een groep mense is wat gaan met de verwachting dat Jesus iets gaan doen. En het is makkelijk om die story te lezen en te denken, maar ek is glad niet deel van groep 2 nie. Groep 2, dit is een klomp doodje aan. Hulle het nie eens Jesus gegloe nie. Maar jy het nodig om te besef, hulle het nie geweet, dis die seun van God nie. Alhoewel het God het gesê het, alhoewel God vir Jesus dit vir hulle geleef het, was hulle so geblind deur hulle eie opgestelde wette en reëls en godsdienst, dat hulle nie kon sien, dis Jesus nie. So om vandag te sê, ek glo in Jesus, beteken dit nie noodwendig dat jy nie deel is van groep 2 nie. Maar ek en jy het nodig om doelbewuste keuse te maak tussen groep 1 en groep 2. So Markus 2 geef ons hierdie twee verskillende groepe. En ek wil vandag vir jou sê, dat jy het nodig om jouselfde hart te hê as wat groep 1 het. Want groep 1 is die mense wat hart het vir die gebroke, vir die verlamde, vir die wat verlore is. Ek wil vandag vir jou sê, as ons nie een kerk is, wat hart het vir gebroke mense en vir die stikkende wereld nie, moet ons deure toemaak, want Jesus het hart vir sulke mense. En dit was die groot verskil gewees tussen hierdie groep mense. Nommer 1 het hart gehad vir mense, was lieve mense, wou pad stap saam met mense. Nommer 2 het mense net geoordeel en gesê, as julle nie volgens hierdie reëls kan leef nie, het wil ons niks met julle te doen nie, dan is julle immorele karakter, so bly julle weg van ons af. Hulle het glad die tyd saam met sulke mense spandeer. Maar Jesus sien ons eet saam met sulke mense. Jesus spandeer tyd saam met sulke mense, en hier is iets wat jy nodig het om te weet, in daai context, as jy saam met iemand gesit en geëet het, dan het jy gesê, ek identificeer met hierdie mense. So Jesus het gekom en by sondaars, by mense wat uitgestoote mense is, wat die samenleving op neergekyk het, Jesus het gesit en tyd saam met hulle spandeer. Wanneer laas het jy saam met iemand tyd spandeer, wat die wereld sê, is immorele karakters? Waar die mense buiten die kerkmure, dis mense wat nooit in die kerk kom nie, dis mense wat vloek soos matrose, wanneer los het jy tyd spandeer soms sulke mense? Nou kyk, dis belangrijk dat ek die volgende moet sê, daai mense moet nie jou beïnvloed nie, daai mense moet nie vir jou sê hoe jy jou leven moet leef nie, maar wat wel moet gebeur is, jy het nodig om hulle te beïnvloed, want ons sien dit, ons sien hoe Jesus hulle beïnvloed het. So dis so belangrijk dat ons daai vraag vra. So ek en jy het nodig om na ons tyd te kyk en te sê, waar is ek besig om 'n invloed in wie se lewe te hê? En ek sê weer eens, Jesus het hulle beïnvloed, hulle het nie Jesus beïnvloed nie. So dis so belangrik om dit te besef. Maar dis hoekom ek so mal is oor hierdie eerste groep vriende. En dis die groep vriende waarna ek wil kyk, wat ons vandag kan iets by leer. Die eerste ding wat ons van hierdie vriende kan leer, is dat hulle was bereid gewees om iets te gee om hulle vriend te help. So dis so belangrik. Jy het nodig om te besef, dat hierdie persoon was verlam, hy kon nie self loop nie, maar hierdie vier vriende was so invested, soos die Engelse sal sê, in hierdie persoon se genesing, dat hulle was bereid om hom te dra tot by Jesus, hulle was bereid om hom na Jesus toe te bring. Nou ek wil vandag vir jou sê, dit het hulle iets gekos, dit het hulle energie gekos, dit het hulle tyd gekos, moontlik het hulle geld gekos, want hulle was nie by die werk, hulle was besig om hierdie vriend van hulle, wat verlam was, na Jesus toe te bring. Nou ek wil vandag een vraag vir jou afvra, wanneer laas het jy iets gegee vir mense om by Jesus uit te kom? En gewoonlik as ons praat oor gee by kerk, en slaan mense se ore toe, want hulle dink ons vooral weer vir geld, en dis glad nie wat ek vandag doen nie, alhoewel ek glo, dit is 'n Bybelse beginsel om te gee, glo ek ook dat wanneer ons wil hê mense moet by Jesus uitkom, moet ons actually iets van onsself vir die mense gee. Ons krag, ons energie, ons tyd, dalk van ons geld, om hulle te help. Wanneer laas het jy gesê, okay, ek gaan moeite doen om iemand saam kerk toe te bring, nie net van kerk te vertel nie, want of iemand van kerk te vertel en sê, hey, kom bykie sondag saam my kerk, of ek sien jou sondag by die kerk, jy vertel hulle nie, dis die maklikste ding om te doen, is om vir iemand te sê, hey, kom bykie saam my kerk toe, dis die ander ding om vir hulle te sê, hey, hoorie, ek tel jou sondagoggend 7:45 op reis saam met my, of hey, wil jy nie sondag saam my sit en online dienst kyk, en kom ons groei saam, en kom ons gesels oor wat die ou gesê het op die skerm nie, dit kos iets van jou, dit vat tyd van jou, dit vat tyd van jou om te sê, hey, hoorie, ek gaan saam met jou hierdie pad stap. Dit is wat hierdie ouens gedoen het, hulle het 'n gedeelte van hulle self gegee om hierdie persoon by Jesus uit te kry. So wat het jy, wanneer laas het jy iets gegee vir iemand om by Jesus uit te kom? Want dis wat hierdie vier ouens gedoen het. Hulle het gegaan en hulle het hierdie ou gedra,
En ek kan nie dink hoe van hulle rug 'n bietjie seer geraak het. Ek wil vir jou sê, dis nie altyd gemakkelijk om mense na Jesus toe te bring nie. Dis baie keer ongemakkelijk, dis buiten ons comfort zone. Dit vat my terug na 2 weke terug se boodskap toe waar ons gesê het, dat jy fokus met ewigheid wees, maar nummer 2, jy moet die krag van die Heilige Gees hê wanneer jy gaan. Jy sien, hierdie 4 ouens het die ewigheidsperspektief vir hulle vriend gehad. Hulle het hulle vriend na Jesus toe gebring en hulle het met krag hierdie ou moes dra. Maar ek wil spreek woordelik sê in vandagse tyd het ons manne en vroue nodig wat met die krag van die Heilige Gees gaan en mense daar buite kry om hulle te dra. Om hulle te bring na 'n plek toe. En het hoef nie noodwendig die kerk te wees nie. Die kerk is net 'n wonderlike platform waar meer gelowiges by mekaar kom, ons lief kan wees vir mekaar. En in hierdie konteks kan ons saam groei, saam bid vir mekaar. En dis hoekom ek sê, bring hulle bietjie saam. Bring hulle, wanneer laas het jy iemand gesê, hey, ek en jy, sonoggend, ons het 'n date. En van die ouens, dis nou dalk 'n goeie geleentheid om vir 'n meisie van wie jy hou te sê, hey, kom saam my kerk toe, ek wil saam met jou gaan kerk hou. Ek weet, ek het genie so vir die kerk ontmoet, so dis 'n goeie tip. Maar vra hierdie vraag, wanneer laas ek iets gegee, my tyd? Want ek kom vandag agter, is vir mense makliker om geld te gee, as wat het is om hulle tyd te gee om mense by Jesus uit te bring. Ek sal geld gee vir mense in China. Maar as jy bereid om hulle tyd te gee vir iemand in Middelburg nie. So wanneer los het jy dit gedoen? Dit het hulle iets gekos. So dis die eerste ding, dit gaan jou, ek vir jou vandag waarsku, dit gaan jou iets kos. As jy regtig begin gaan, gaan dit jou iets kos. Maar tweedens, wanneer jy op 'n plek kom, waar jy sê, okay, ek gaan nou begin 'n pad stap saam met hierdie persoon, dan gaan jy partykeer moet iets doen wat bietjie weird is. Jy gaan dalk 'n handstand teen 'n kookmasjien moet doen, om 'n invloed in daai persoon se lewe te hê. Jy gaan dalk 'n Bybelstudie by jou werksplek moet begin. Jy gaan dalk moet begin bid vir jou vriende. En moenie my verkeerd verstaan nie, moenie dit weird wees nie. Dis nie wat ek sê nie, maar jy gaan moet begin 'n impak maak en jy gaan moet dalk begin sê, nee, ek voel om by hierdie kuier saam met jou te drink, jy weet, ek voel dat ek stel nie 'n goeie voorbeeld nie. Jy gaan begin goed doen en mense gaan dink, dis weird wat hy of sy doen. Want weet jy wat het hierdie 4 vriende gedoen? Hulle het so above and beyond gegaan, hulle het 'n gat in die dak gegrou. Kan jy nie dink jy sit in hierdie vertrek? Jesus is besig om te praat, Jesus is besig om iets te vertel, en die volgende oomblik val iets op jou kop, jy dink, wat op dese area gaan nou, en hierdie ouens het plat dakke gehad, hoor, so net terloops, is nou nog paar plat dakke in daai area van die wêreld, maar jy val iets op jou kop en jy kyk, en jy kyk so op, en jy sien, daar kom 'n bietjie son deur, hierdie ouens is seker besig om nuwe beligting in te sit, jy weet, maar dis nie wat dit is nie, volgende oomblik gaan daai volle klomp sement deur, of klomp grond, klei eerder, en hier staan hierdie 4 ouens, en jy kyk op, en hier staan Jesus, en Jesus kyk op, en hier begin hulle ou laat afsak. Hierdie ouens was bereid gewees, om weird goed te doen, om above and beyond te gaan, om iets te gee, dat hulle vriend by Jesus kan uitkom. Wat is jy bereid om te doen, dat die mense in jou lewe, die mense wat jy regtig voor glo, wat Jesus nodig het en wat ver van God af leef, wat is jy bereid om te doen dat hulle by Jesus uitkom? So, ek vir jou uitdaag. Jy het nodig om hierdie vraag vir jouself te gaan vra. Jy het nodig om op 'n plek te kom wat jy begin ondersoek instel en vir jouself vra, is ek besig om alles te gee wat ek het? En vir God se gees te vra om my te wys, wat moenie net weird wees om weird te wees nie, hoor, dis glad nie wat ek vandag vir jou sê nie, maar wanneer God se gees sê, doen iets, wanneer God se gees sê, grou 'n gat in die dak, sodat daai persoon by Jesus kan uitkom, ek weet nie wat is grou 'n gat in die dak vir jou nie, maar dit moes harde werk gewees het, en hulle moes bekommerd gewees oor wat mense gaan sê, maar hulle was nie eintlik bekommerd oor wat mense gaan sê nie, want hulle het dit gedoen, hulle wou hulle vriend by Jesus uitbring. Ek is mal oor Craig Rochelle, is 'n heilige gemeente in Amerika met die naam Life Church. Hulle het hierdie sê ding wat hulle sê, we'll do anything short of sin to reach the lost. We'll do what no one else is doing to reach who no one else is reaching. So hulle is bereid om above and beyond te gaan en dis die ouens wat die Bible app geskryf het en gesê het, ons wil die Bybel op mense se fone vir hulle sit. Verniet, gratis weggee. Die wêreld sê, yes, dis weird, hoe kan jy dit, dis so 'n wonderlike platform, hoe kan jy dit verniet weggee? En hulle sê, ons keer dit, want ons, God gebruik ons om die woord in mense se harte te bring. Hulle dink buite die boks, kerk, ons het nodig om weer innoverend te wees, buite die boks te dink, te sê, die kerk moet 'n plek wees waar almal welkom is, waar mense Jesus kan beleef. En wanneer mense Jesus beleef, verander hulle lewens, want dit is die realiteit. Toe hierdie man afsak tot onder op die grond, en hy kom by Jesus, sê Jesus vir hom, ek vergewe jou sonde, nummer 1, maar nummer 2, Jesus het vir hom gesê, staan op en loop.
Jesus het vir, hier begin die fariseers weer vra, jy weet, hoe kan jy sê, jy vergewe sy sonde, jy is nie God nie, en Jesus antwoord, hulle sê, wat is makkeliker, om sy sonde te vergewe, of om te sê, staan op en loop, en Jesus sê, vir hom staan op en loop. Jy sê, wanneer jy saam met Jesus gaan, gaan hy mense sy levens verander, maar hy gaan nie dit doen, hy gaan hulle genees van hulle ou lewe, hy gaan vir hulle nuwe lewe gee. En ek wil vandag hierdie boodskap afsluit, deur jou uit te nooi, om te gaan, en te gaan neerskryf, wie is die mense in jou lewe, wat jy nodig het om te nooi, en te sê, hey, kom, ek en jy gaan saam dit doen, kom, ek en jy gaan, en te invest in hulle, iets te gee, want weer eens, kom het terug by, wie kies jy, wat is een van hierdie twee mense is jy, groep 1, of groep 2, want groep 2 is selfgesentreerd, groep 2 gaan oor gemak, groep 2 gaan, hoe durf hulle buiten die boks dink, en geld gee, vir ligte, en focus op hierdie goeders, maar dalk is jy nodig om te skuif en te sê, ek gaan in groep 1 wees. Enige iets kort van sonde, om mense wat Jesus nie ken nie te bereik. Want dit is Godse hart vir die mensdom. God het sy seun gegee, sodat daai mense ook gered kan word. So ek nooi jou vandag uit, gaan skryf 'n lys van mense neer in jou lewe, wat jy nodig het om voor te gaan. Want dis die realiteit. Wanneer jy gaan vir hulle naby in jou, dan gaan dit begin uitvloei na buite toe. Maar het begin altyd eerstens om te gaan in jou kring. Daar wil jy beweeg. So gaan skryf daai name neer. Ek wil graag vanoggend saam met jou gebed doen. Om vir jou te bid wanneer jy gaan. Here, dankie dat ons die voorreg het om saam te kan groei hier online. Maar Here, my gebed is dat elke persoon wat aan hierdie boodskap luister, sal weet nommer 1, jy het 'n plan met hulle lewens, dat jy hulle wil gebruik, Here, dat hulle nie net nog hier is en wag dat hulle die dag moet doodgaan, jy het dat is het doel dat hulle nou nog hier is. Ek glo, if you're not dead, God is not done. Here, ek kom bid dat hulle dit sal vat en sal besef, jy het 'n plan met hulle lewens. Maar Here, tweedens, wil ek vanoggend kom en ek wil kom vra, dat elke persoon wat na hierdie boodskap luister, dat jy vir hulle name sal gee, vir mense, waartoe hulle moet gaan. Mense met wie hulle verhouding moet bou, en aanhou stap, en aanhou in hulle lewe belê, aanhou tyd gee, aanhou in van hulle energie gee, om hierdie mense te help om by u uit te kom. Mag ons soos hierdie 4 vriende wees, wat gesê het, niks gaan ons keer, en nie is die feit dat die plek vol is gaan ons keer, en ons hulle gat in die dak maak, sodat hierdie vriend van ons by Jesus kan uitkom, mag ons daai tipe perspektief hê, oor die verlore mense in ons lewens, en het aanhou vir hulle lief wees, en aanhou gaan, met die krag van die Heilige Gees, wat die oortuigingswerk doen, en Here, dan weet ek, ons gaan vrug sien, dan weet ek, mense se lewens gaan verander word, so ek bid Here, kom gee wysheid, kom gee insig, ek bid het in Jesus, se wonderlike naam, Amen. Ek nooi jou uit, om volgende week weer, saam met ons hier, online te kuier, dankie dat jy vandag saam met ons gekuier het, sien jou volgende week.